Ek is Okker Skeepers, ek is area bestuurder vir Argo Trekker Suid-Afrika en vandag stel ek graag aan die bekend die nuwe super reeks trekkers. Hierdie reeks bestaan uit 4 modelle tussen 60 en 81 kW en die betrokke trekker is 68 kW en word toegerus met 'n 4.4 liter 4-silinder Perkins engine. Turbo aangejaag en tussen verkoel. Hierdie trekkers word nie net gekenmerk aan die nuut ontwerpte eenkap nie, maar ook aan funksionaliteit wat hierdie reeks na die boer bring. Steeds doodgewoon meganiese 12x12 transmissie, maar nou nie net beskikbaar met 'n droë koppelaar nie, maar ook 'n RPS reverse power shuttle of 'n nat koppelaar soos hy bekend is in die volksmond. Hidroliese vloei is so rondom 'n 30 liter per minuut op die stuurstelsel en 'n verdere 52 liter per minuut vir ons twee eksterne hidroliese punte en dan natuurlik ook ons 3-punthyser wat 'n optel vermoë van so rondom 4.5 ton het danksy die ekstra hulpsilinders op die 3-puntarms. Veelsidigheid kom na vore in hierdie nuwe superreeks. Vanaf 'n platformtrekker tot in 'n ligverkoelde kajuittrekker. Die keuse van 'n droë koppelaar of 'n stuurkolom gemonteerde nat koppelaar. Nie net spog ons met 'n 12-spoed transmissie nie, maar ook 'n koppelaar knoppie vir die ontkoppeling van ons dryflyn reg aan die hand van die operateur. 'n Nuwe instrumentasiepaneel vorm deel van hierdie trekkers deurdat die aggressiwiteit van die vorentoe agterskakeling ook op hom aangepas kan word deur die operateur. Verder, meeste van die kontrole meganies, meganiese kragaftakker, alles wat lang lewe kan gee en wat baie eenvoudig is vir enige operateur om te verstaan. Sigbaar in hierdie kajuittrekker is dan ook totaal nuwe stelering weerskante van die operateur wat aan hom 'n baie beter rygenot gee en ons operateursgerief daardeur verhoog. Kontak gerus jou naaste Landini handelaar vir finansieringsopsies, verlengde waarborge en ook diensplanopsies. Kom vind gerus uit hoekom jou plaas nie sonder 'n nuwe Landini supertrekker kan wees nie. Landini, passion for innovation.